'n 4 dae lange tog deur Suid-Afrika, Botswana en Zambia het my uiteindelik by die Bangweulu Wetlands uitgebring. 'n Pragtige moeraswêreld omring deur vloedvlaktes toegewikkeld in Miombo-woude. Die unieke swart lechwe wat net hier voorkom, is koning van hierdie vloedvlaktes en verantwoordelik vir 'n skouspel wat mens nêrens anders in die wêreld kan sien. 'n Paar spanlede van African Parks, 'n organisasie wat die Bangweulu Wetlands saam met die plaaslike gemeenskap bestuur, het my gehelp om die vleilande te verken. Saam het ons na die legendariese skoenbek, 'n skugtervoël wat diep in die moerasse wegkruip, gaan soek. Skoenbekke se status is kwesbaar op die Wêreldbewaringsunie se rooi datalys en boonop is hulle stil, geheimsinnige voëls wat hulle self graag afsonder. Vandat ons hier aangekom het, soek ons al na 'n skoenbek. Maar in hierdie moerasse is dit soos om 'n naald in 'n hooimiet te probeer opspoor. Karl Hoogtermeier, Bangweulu se bewaringsbestuurder, het 'n paar dae van tevore 'n skoenbek in 'n ander deel van die moerasse gesien, waar ons nog nie gesoek het nie. Ons eindig op in 'n stukkie termietnes bosland tussen die vloedvlaktes en moerasse. Die gras is lank hier, maar 'n worsboom lyk na 'n goeie uitkyktoring. Terwyl ek en Karl die boom uitklouter, loop sy kollegas vir Zeke, 'n visserman uit die omgewing raak. Zeke bevestig dat hy skoenbekke hier rond gesien het. Bo uit die boom uit sien ons net riete en moerasse. Maar dan skielik verskyn 'n groot voël in die lug. Ek gryp my kamera, maar sonder 'n driepoot bo in 'n boom is dit nie so maklik om 'n stabiele skoot te kry nie. Ons sien daarom waar hy lag. Die ander het hom bo van 'n termietnes af dopgehou en Zeke is nou oortuig hy kan ons tot by die voël neem. Maar wat is die kans dat die skoenbek nog daar gaan wees teen die tyd dat ons by hom uitkom? Ons vorder so ver ons kan met die bootjie en loop dan oor die moerasgras wat soos 'n dik tapuit op die water dryf. En dan skielik, Zeke sien iets tussen die riete. Na dae se soek word ons uiteindelik beloon. Dis 'n jong skoenbek en sy veredos is vaal. Ons hou ons koppe laag en loer oor die moerasgras. Die skoenbek lyk redelik ontspanne en ons waag dit om stadig nader te sluip. Dit wil lyk of hy tussen die riete gaan verdwyn, maar dan moet hy eers weer daardie jukplek bykom. As hy sy kop so draai, kan mens sien hoe sy bek soos 'n oudtydse skoen of klomp kan lyk. Sy wetenskaplike naam is Balaeniceps rex en beteken koning walviskop. OK, met 'n bietjie verbeelding maak dit ook sin. In plaas daarvan om pad te gee, verras die skoenbek ons en gee 'n paar tree in die oopte in. Die groot bek is 23 cm lank en 10 cm breed. Die haakpunt en skerp kante maak dit 'n uitstekende implement om prooi in een beweging mee op te skep, te steek en te vermorsel. Skoenbekke is endemies tot Afrika. Met ander woorde, hulle kom net op hierdie vasteland voor. Hulle skuil in diep moerasse van Suid-Sudan tot hier in Bangweulu. Alhoewel hulle dikwels skoenbek ooievaars genoem word, krap wetenskaplikes nog so bietjie kop oor wat hulle presies is. Die nuutste DNS-inligting
wys dat hulle eintlik die naaste aan pelikane verwant is. Dis 'n groot voël wat 1,5 meter hoog staan met 'n 2,5 meter vlerkspan. Wanneer hy wegvlieg, laat ons hom met rus. Baie bevoorreg dat ons hierdie besonderse ontmoeting kon beleef. Omdat skoenbekke as kwesbaar geklassifiseer is, het African Parks 'n program begin waarin plaaslike mense opgelei word om gedurende die broeiseisoen die skoenbekneste op te pas. Elijah Mofia is verantwoordelik vir die program. And this program started after we've seen that people's tampering to the nest, taking chicks, playing with them, and people was coming trading the same beds. So we consider that this project can only work while we can involve the communities. Then for that, we've started employing the communities, people who is living in the swamp. The same people who is spotting the nest are the one we are employing. Net nog 'n manier vir die plaaslike gemeenskap om by die bewaring van hulle omgewing betrokke te raak en direk daaruit te baat. Die span gebruik ook kamerastrikke om meer oor die voëls te wete te kom en het al op die manier baie oulike skoenbek selfies gekry. Maar die kamerastrikke vang ook belangrike inligting oor die voëls vas. Alhoewel hulle meestal stil voëls is, het hulle 'n oulike groet vir hulle maat by die nes. Die snavels word so Spaanse kastanjette geklap. Hier kan ons sien wat se goeie ouers hulle maak, met ma wat gaan water haal om haar klein ding in die versengende hitte af te koel. En daardie gevaarlike bek hou selfs 'n visarend weg van die kwesbare kleintjie. Nog 'n groot skaars grys voël wat hier voorkom, is die lelkraanvoël. Hulle word gereeld saam met die lechwes op en om die vloedvlaktes gesien, en omtrent 10% van die hele Afrika bevolking kom hier voor. 4 keer meer as al die lelkraanvoëls in Suid-Afrika saam. 'n Entjie van daar af sien ons aasvoëls bymekaar kom. Kan dit 'n dier wees wat in 'n stryk vasgevang was of deur stroopers gekwes is? Was die lechwe ram in die agtergrond dalk 'n ooggetuie? Die statige maar verslonsde maraboes patrolleer so speurders op 'n misdaadtoneel. En as hierdie witrug aasvoël lippe gehad het, het hy dit verseker afgelek. Die slagoffer is 'n lechwe ram en het 'n duidelike wond aan sy blad. Terwyl die groter aasvoëls nog onseker rondkyk, neem 'n monnik-aasvoëltjie in die voorgrond sy kans waar. Die res wil sy voorbeeld volg en 'n maraboe hap intussen na 'n insek. Wanneer die aasvoëls nie langer kan wag nie, spring hulle met mening in. Dit lyk of die ram se horings in die kopbeen afgebreek is, wat beteken dat hy heel moontlik die slagoffer van 'n ewige geveg was. Maraboes staan gewoonlik geduldig in die agtergrond om stukkies afval tussendeur te gryp of brokkies wat die aasvoëls laat val het op te raap. Meeste van die aasvreters hier is witrug aasvoëls. Die ouens met die pinkkoppe is swart aasvoëls. Hulle is heelwat groter en sterker as witrug aasvoëls,
maar kom meestal in kleiner groepies voor. Die wat genoeg gehad het, spandeer 'n bietjie tyd eenkant om te rus en hulle self mooi te maak. Die witrug aasvoël lyk of hy graag sy rug gekrap wil hê, maar die swart aasvoël lyk onbeïndruk. Witrug aasvoëls is Afrika se algemeenste aasvoël, maar hulle getalle is besig om so drasties te val dat hulle nou as krities bedreig geklassifiseer is. Hulle is bekend vir hulle gulsige vreetery en raak hewig aggressief by 'n karkas. Met so 'n rumoerige spul, verkies swart aasvoëls om te wag tot die gepepel klaar gevreet het. Hulle is heeltemal tevrede met die vel, senings en ligamente wat die witrug aasvoëls nie so lekker kan hanteer nie. Witrug aasvoëls verkies die sagte vleis en organe. Soms kruip hulle so diep in 'n karkas in dat hulle vassit en deur ander aasdiere saam met die karkas opgevreet word. Dis ongelooflik hoe vinnig die aasvoëls hierdie karkas skoonmaak en het nog 'n voorbeeld van hoe effektief voedingsstowwe in 'n werkende ekostelsel gesirkuleer word. Because people live so close to nature here, they definitely understand all the ecological concepts around it. You know, every day they're seeing real life examples of how everything is connected here. Bangweulu beteken waar die water die hemel ontmoet. En weens die rykdom van voedingsstowwe, vis, plante, voëls en diere, is dit ook 'n plek waar mense en die natuur mekaar op 'n nuwe manier ontmoet. Bangweulu se rykdom lê in die absolute oorvloed en diversiteit van lewe hier. En mense is deel van hierdie diversiteit. Met die hulp van organisasies soos African Parks kan hierdie rykdom ook vir toekomstige geslagte behou word. Conserving nature at a really large scale without having to exclude people from an area is possible, because that's really where the future of wildlife conservation is going to lie on this continent.